Pastor John, baie dankie weer eens vir die geleentheid om die woord van die Here vanmôre te kan deel. Kom ons lees saam uit Matteus hoofstuk 5 vanaf vers 13. Dis die bergpredikasie. Nou vir u wat nie weet wat is die bergpredikasie nie, is Jesus het opgegaan na die berg toe en hy die woord gaan bedien, hy het sy disiepels gaan leer op die berg. Nou die woord van die Here sê, julle is die sout van die aarde, maar as die sout laf geword het, waarmee sal dit gesout word? Dit deeg nêrens meer voor as om voor julle buite gegooi en deur die mens vertrap te word nie. Julle is die lig van die wêreld. 'n Stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. 'n Mens steek ook nie 'n lamp op en sit onder 'n maatemmer nie, maar 'n ander staander, en dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik word. Tot sover. Nou is baie belangrik om te sien in die woord van die Here rondom die sout. U ken sout. Almal van julle ken sout. Dis nie 'n vreemde voorwerp nie, dis 'n vreemde ding nie. Amen. Nou as jy dink aan sout, dan weet jy het 'n bepaalde doel. Amen. Nou kom ons kyk gou vanmôre in kort na sy doel. Nou, my inleiding is, almal van ons voel soms daar kom iets kort in ons lewe, is dit reg? Iets wat jou tot stilstand bring, jou gedagte verlang laat rondwaal en eindelose sirkels. Miskien is dit omdat jy verlang na 'n geliefde wat dalk dood is, of een van jou familielede, of 'n dierbare vriend of vriendin wat weggemigreer het na 'n ander land, of na 'n ander dorp of 'n stad getrek het. Miskien omdat jy verlang of soek dit is na 'n lewensmaat, iemand wat by jou lewe kan deel, iemand wat daar is vir jou, vir wie jy daar wil wees. Iemand wat jou diepste hartsgeheime kan oopmaak, by wie jy net jouself kan wees. Iemand wat jou volmaak, wat jou 'n volledige mens maak. Miskien is dit omdat jy wens die omstandighede was anders. Ander werk, ander blyplek. En vir ons hier in Suid-Afrika vandag, miskien omdat ons wens, dit kon weer wees soos dit was, toe jy as 'n kind veilig kon speel, en 'n veilige atmosfeer en omgewing om jou gehad het. Partykeer is dit nie iets wat kan vasgepen word nie. Jy weet nie wat dit is nie, maar jy voel jy's leeg. Jy het half 'n vreemde tipe heimwee in jou. Dan voel jy daar is iets wat kort is hier in my. Dit voel of daar 'n sin en 'n betekenis in jou lewe wat kort kom. Het jy al so gevoel? Kan jy vanmôre ekskuus, kan jy werklik vanmôre sê, kan jy vir jouself daarmee, met so 'n gevoel? Nou kom ons kyk wat sê die woord van die Here. Hy sê vir ons in Matteus, jy is wat die Here jou gemaak het. Amen. Nou Matteus vertel ons dat Jesus kort nadat hy sy eerste disiepels geroep het, sy bedieningswerk sigbaar begin maak het, deur 'n klomp mense in verskillende siektes gesond gemaak het. Wonderwerke het plaasgevind. Amen. Natuurlik is dit ook opspraakwekkend in die begin van groot menigtes van mense agter hom aangeloop het. Hulle het Jesus begin volg. Hulle wou deel wees van dit wat plaasgevind het. Amen. Hulle wou nie uitgemis het nie, maar hulle wou elke keer gesien het, wat gaan Jesus vandag doen? Wat is die volgende wat gaan plaasvind vandag in hierdie bediening van Jesus? Amen. Natuurlik is dit ook van so 'n aard dat baie geglo het en dalk net uit nuuskierigheid gegaan kyk het, omdat iets hulle verbeelding aangegryp het.
Maar dan lees ons dat Jesus juist vir die skare mense al weggegaan het. Hy klim teen die berg op om sy disiepels te gaan leer. Hy sonder hom af vir sy disiepels. Amen. Hulle moet verstaan wat regtig aan die gebeur is. Hulle moet verby die oorspraakwekkendheid van die dade kan sien en verstaan wat die werklike geheim is van die lewe wat hy bring. Nou daar teen die berg leer Jesus aan sy disiepels wat baie bekend geword het as die bergpredikasie, soos ons dit ken vandag, of die saligsprekings. Op 'n baie aangrypende manier leer hy hulle waar ware geluk of saligheid te vind is. Nou dit lê nie by allerlei opspraakwekkende wonderdade nie, of by aardse rykdom nie, of 'n lekker luukse lewe. Nee, Jesus leer hulle in Matteus 5 vers 13 en 12 die geheim van ware geluk in die lewe van 'n geseënde te wees. Dit lê in hartseer wees. Kan jy dit glo? Jy gaan van môre af my sê, maar hoe kan dit wees? Dit lê nie afhanklikheid wees van God, om afhanklik te wees van God, om sagmoedig te wees, 'n soeke te hê na die wat reg is, deernis te hê vir ander mense, rein te wees in jou diepste hartstogte en gedagtes, 'n soeke na die ware vrede, om vervolging te kan verdra, omdat jy doen wat reg is, nie verkeerd is nie, omdat jy doen wat reg is. Beledigings en beswaarings te kan verdra, omdat jy in Jesus glo. Dit sê Jesus is die geheim van die lewe. Dit is die ware en die diepte vervulling wat volbring word. Dit is wat jou vol maak, wat jou heel maak as 'n mens. En as dit nie vreemd genoeg klink nie, gaan hy voort en hy leer hulle in Matteus 5 vers 13 en 16, dit gaan oor dat jy die sout van die aarde is, en die lig vir die wêreld. Nou op die oog af maak dit aanvanklik nie vir ons veel sin nie, en dan kan ons nie 'n mooi prentjie skets wat Jesus hier teken nie. Vir ons lyk dit dalk eerder na swaar kry en harde werk. Of lyk dit dalk vir ons nie juist na geluk nie. Dit lyk vir ons nie na ware en 'n diep seëning nie. Maar as ons Jesus se woorde bietjie gaan fyn bestudeer vanmôre, kom daar iets wat baie belangrik is. En ons kyk 'n bietjie vanmôre wat sê Jesus indirek. Hy sê die volgende: julle moet die sout vir die aarde wees, of julle moet die lig vir die wêreld wees. Nee, wat sê hy? Hy sê julle is die sout vir die aarde, en julle is die lig vir die wêreld. Jesus sê ook nie, julle is die sout en die lig van die wêreld nie. Dit sou ons beteken dat dit wat goed is uit 'n sondige wêreld afkomstig is. En dit sou wees wat nie waar is nie. Nee. Geliefde in die Here, die woord van die Here is baie direk en hy sê, julle is die sout vir die aarde. Julle is die lig vir die wêreld. Dis nie 'n bevel nie. Dis 'n stem. Dis 'n weergawe van 'n werklikheid wat Jesus ons leer vanmôre. Hulle wat nie is en hulle wat nie glo nie, en hulle wat nie wil verstaan nie. Onthou, hier sit 'n klomp eenvoudige, meestal ongeletterde vissermanne. En hier luister hulle na Jesus, wat hulle kon leer. So pas het hulle werk en hulle families gelos. En Jesus
nagevolg. Hulle het nog nie soveel met hom te doen gehad nie. Hulle het nie baie tyd saam met hom gespandeer nie. Want dit is reg van die begin, nadat sy disiepels begin roep het. Hy verduidelik vir hulle wat hulle in hulle lewens gebeur het. Nou dat hulle hom ontmoet het en begin volg het. Nou kom ons kyk wat sê sout vir die aarde. Nou moet ons natuurlik ook verstaan wat beteken hierdie twee beelde wat Jesus vir ons gebruik. Nou sout en lig is iets wat ons vandag nog steeds goed ken. Dis albei 'n gebruiksartikel waarsonder 'n mens nie kan klaarkom nie. Stem saam. Dit was nog meer so in die Nuwe Testamentiese tyd gewees. Sout word verkry deurdat seewater en water in 'n vlakkerige panne op sekere plekke in die wêreld, soos byvoorbeeld die Kalahari, deur 'n stelselmatige verdamping sulke mooi kristalle agterlaat, wat letterlik in hulle hoope bymekaar gemaak is en skoongemaak word. Nou hierdie kristalle bestaan uit natriumkloried vir die wat wetenskap ken. Nou dit bestaan uit twee elemente wat op hulle eie staan. Elkeen eintlik verskriklik gevaarlik is. Natrium en chloor is nie iets wat jy sommer in jou huis wil stoor nie. Dis gevaarlik. Daai kombinasie is baie gevaarlik. Elkeen van hierdie natrium en chloor het 'n verbinding, maar dis iets waarsonder die lewe op hierdie aarde nie moontlik is nie. Ja, ek leer die bietjie vanmôre. Nou wanneer 'n mens onder 'n mikroskoop na soutkristalle sou kyk, sien jy dat 'n baie sterk en 'n stewige struktuur gevorm is. Dit kan nie sommer afgebreek word nie, behalwe natuurlik wanneer jy dit weer in water laat lê, wanneer dan weer deel word van die oorspronklike soutwater waar dit vandaan kom. Hoekom leer ek hier goed? Want daar's 'n boodskap. Want as jy nie gaan verstaan sout, wat sout? Ek eer dit. Ek sê dit op my kos. Maar Jesus het 'n rede gehad hoekom hy die term sout gebruik het en lig gebruik het. En daarom moet ek vir die oë breek vanmôre. Goed, kom ons kyk. Hy sê vir ons, daar is byna geen organisme behalwe miskien wat 'n slak het hier en daar wat sonder sout kan lewe nie. Luister mooi en mooi. Byna geen organisme wat kan lewe sonder sout nie. En natuurlik in die regte hoeveelhede, maar volgens die mediese sal ons ook mense eenvoudig doodgaan as ons nie die regte hoeveelheid sout kan inkry nie. Dan kyk ons maar, wat is een van die eerste goed wat hulle met jou doen as jy in die hospitaal opgeneem word? Hulle sit 'n druk op jou met 'n soutoplossing. Maar die sout het ook ander kwaliteite. Dit gee smaak en dit keer verderf. Nou het jy probeer mieliepap eet sonder sout? Nie baie smaaklik nie, nee. Goed. Of het jy brood of biltong of broodwors probeer eet sonder sout? Of daai lekker braaivleis? Nee, het gaan nie deeg nie, het gaan nie lekker smaak nie. Die kombinasie gaan glad nie dieselfde wees nie. Dan kyk ons verder en sê, sout kan selfs verskillende kleure vir jou smaak gee. Hoor jy? Dan kom ons kyk en ons sê verder, hy sê ook, het jy geweet dat 'n mens verskillende kleure sou kry? Dit word nie kunsmatig met 'n kleurgesel gekleer nie, dit kom natuurlik so voor. Dis wit, dis swart, dis rooi, of dis bruin, of dis geel. En sou dan ook in verskillende kleure vir jou smaak gee.
Maar sout keer ook verderf. Die wat van ons wat graag in die wintertyd vir die wat gaan jag, weet jy kan nie sonder die sout gaan jag nie. Het julle dit geweet? Want jy wil die velletjie behou, en as jy nie daai velletjie met sout gaan gooi nie, gaan daai vel verderf teen die tyd wat jy by die huis gekom het. En so ook wanneer hulle die bok geskiet het, word onmiddellik met sout gesmeer, om verderf te verhoed, sodat daai vleis kwaliteit kan behou, teen die tyd wat dit nou kom by die slagter wat jy gaan opsny. Nou kom ons sê vir ons, sout keer die natuurlike afbreekproses van vleis en diervelle af en ook verhoed dit enige verderf. Nou in Jesus se tyd op die aarde was daar nie natuurlik elektrisiteit soos ons ken, yskaste, vrieskaste nie, en dis was sout die enigste manier om verderf te verhoed het. Daarom het Jesus baie spesifiek geweet en hulle het ook geweet, toe Jesus verwys na sout, is daar 'n baie belangrike kernboodskap gewees. Nou daar voel ek vanmôre nou, wat wil die prediker eintlik vir my sê? Waarmee en wat is sy rigting wat hy wil gaan? Kom ons kom by die aanvanklike boodskap uit. Jesus is die sout, julle is die sout vir die aarde, sê Jesus. En daarmee gee hy 'n natuurlike en 'n geestelike betekenis aan hierdie beelde. Hy sê, julle is ontsettend kosbaar. Julle gee smaak. Julle keer verderf. Julle bring lewe. Die aarde het julle nodig. Dit kan nie sonder julle bestaan. Julle het 'n onmisbare plek in die wêreld. Hoe gebeur dit? Soos wat hierdie verhaal van Jesus en sy disiepels in die Bybel ontvou, sien ons dan nou ook, dit gaan oor die waarheid van die evangelie van Jesus Christus. En dat die woord en met hulle optrede word die disiepels, die gestuurdes van Jesus, wat die nuwe lewe met die onmisbare skakels wat deur Jesus Christus verkondig word, waar vertel word van die sondedood en die verlossing en die nuwe lewe, 'n ware en diep vervullende lewe. Die disiepels word ook gebruik juis om smaak te gee, om ander te leer wat dit is, om die lewe en liefde met mekaar om te gaan. Wat dit is om mooi en die aangrypende en die totale optrede te ervaar. Om God te eer met wat jy doen. En natuurlik sien ons ook duidelik hoe die disiepels daar is om verderf te keer. Om stelling in te neem teen die Satan en sy meelopers. Om die koninkryk van Jesus Christus al meer werklikheid te maak deur onreg en magsgryping, selfsug uit te wys en die werklikheid van verlossing daarteenoor te stel. Nou lig vir die wêreld. Maar daarby is hier ook die lig van die wêreld, sê Jesus vir sy disiepels, en ons weet ook vandag wat verskil lig in die wêreld maak. Kyk 'n bietjie hoe dit lyk wanneer die hele boomgiet se krag afgesit word met load shedding. Dis donker. Jy kan nie veel doen nie. Jy's beperk. Met ander woorde, jou manier van dinge doen is nou ingekort en jy kan dit nie op dieselfde manier uitvoer nie. En jy kan ook nie gevaar waarneem, want dit is donker op jou. En nou sê Jesus, en hy gebruik nou hierdie kenmerkende woord, en hy sê vir ons, maar julle is ook die lig. In die tyd van die Nuwe Testament het almal olielampies in hulle huise gehad. En dit is volgemaak met olyfolie,
En daar's 'n put waar die olie gedruk was en dit so gemaak het dat dit aan die brand kon gesteek het en dit aan kon gebruik het om lig te voorsien. Nou daar was 'n paar van hierdie lampies in die huis is uitgepak om so te doen dit te verseker dat die lig in die huis verlig word. Nou as die woord van die Here vir ons sê, julle is die lig van die wêreld, Jesus, julle verdryf die donker. Julle maak lewe moontlik. En natuurlik is dit ook 'n geestelike betekenis. Julle staan teenoor die prins van duisternis. Die Satans, die mensemoordenaar, die vader van leuns, soos wat Jesus hom noem in Johannes vers 8, en sy meelopers, het hy die naam van Lucifer, wat letterlik beteken draer van lig. Maar hy is niks anders as 'n valse, onderduinse en 'n wrede. Die wêreld is vasgevang in die mag van hierdie valse ligdraer. Maar julle bring die ware lig, sê Jesus, julle is my lig. En dit is 'n gegees, 'n woord wat Jesus gebruik. Hy sê, dis wie julle nou is sout en lig. Dit is 'n doel van julle. Dis die doel van julle lewe. Dis waarvoor ek julle gemaak het, dit is wat die sin en die betekenis en die vervulling in julle lewe sal gee. Sout en lig. Sout en lig vir Suid-Afrika. En dit is om 'n disipel van die Here te wees. Om teenwoordig te wees in dit waarvoor God u en my geroep het. Om aktief te wees. Om daardie element uit te leef wat die Vader vir jou gesinbeeld het om te sê, maar jy is die sout en jy is die lig. En dan leer ons ook in die woord van die Here, sou hierdie sout laf geword het hy geen doel meer nie. Met ander woorde, al hierdie elemente, hierdie goeie dinge wat hierdie sout dan sou gehad het nou tot verval gekom. En dra hierdie sout geen betekenis meer, geen doel meer, en kan dit nou net eenvoudig weggesmy word. En vanmorgen meet God u aan sout. En u kan vanmorgen vir uself besluit, hoe is die gehalte sout wat u vanmorgen is vir God? U moet vanmorgen self kan besluit, is jy van kwaliteit vir God se koninkryk, of het jy nie ook maar al laf geraak nie, en het jy nie geen doel nie? Het jy hierdie sout geword, wat geen kenmerkende werk meer het nie? U kan vanmorgen self ondersoek doen, en sê, Here, hoe lyk die kwaliteit sout wat ek vanmorgen verteenwoordig? Here, hierdie lig wat skyn, is dit 'n lig wat in self samesprekend is met Lucifer, 'n lig wat mense intrek in 'n donker put, 'n lig wat vernietiging saai, of is ek die lig wat die duisternis na buite moet verdrywe? 'n lig wat verander, kan aanduiding gee van hoop. 'n lig wat verander kan plek maak om te kan sien die waarheid. Jesus gebruik die twee kenmerke. Julle. Wie is julle? Hy praat met u. Elkeen. Elkeen wat sê, ek is 'n kind van die Here. Hy praat vanmorgen met u. En as jy gedink het, hy praat nie met my nie, ek het niks met hierdie boodskap want jy maak 'n fout. Dis met jou wat ek praat, want jy het laf geword. En wanneer jy laf word, het jy geen doel meer nie. Wanneer het begin sout laf word? Wanneer sy tydperk verbygaan, wanneer hy vir 'n lang tydperk al oopgelos word, en al die elemente het verteer, en al die elemente het verloor gegaan binne sout. Nou kind van die Here, as jy betrokke raak in dit, wat nie
God se woord se keer dra nie, is jy besig om laf te word. As jy nie hierdie evangelie uitdra na buite toe nie, by jou werksplek, by die skool, waar jy jouself bevind, is jy besig dat jou sou laf word. As jy jouself betrokke hou in gesprekke wat nie God se oor eers wil hoor nie, is jy besig om laf te word. Wanneer jy so maklik die wêreldse tendense aantrek en die dinge doen wat die wêreld vir jou aanhang, is jy besig om laf te word. Wanneer jy die evangelie, die woord te leer en te lees en te bespreek, nie meer doen nie, is jy besig om laf te word. Wanneer jy nie bid nie, is jy besig om laf te word. En dit sê geen doel vir God op hierdie aarde nie. Geen doel. Nou vanmôre as jy vir jouself moet bedink oor die situasie van vat die sout weg uit my vleis uit, hoe gaan dit proe? Nie smaaklik nie. Hoe sien God die vanmôre? Hoe, as God vanmôre na jou lewe kyk, die elemente wat jy uitdra, hoe sien God jou vanmôre? Kan God vir jou sê, wil kan jou gebruik, jy is vir my van waarde? Of moet God maar sê, jy het laf geword, en al wat oorblyf vir jou is om weggesmit te word? Kind van die Here, wanneer ons in die huis van die Here sit, is dit 'n plek wat ons noem 'n kragsentrale. En ek weet nie wie saam met my ervaar vanmôre terwyl ek in die huis van die Here sit, het ek 'n doodse gees ervaar. Ek het nie ervaar dat die salwing van die Heilige Gees beweeg het en dat ek werklik kan sê, Here, ek is in die huis van die Here nie. Want ons kom by daai deure in met 'n gemoed wat God nie behaag nie. En ons stap in daai selfde gemoed by daai deure uit sonder om te wil verander. Ons wil voortgaan met ons daaglikse lewenstyl, soos dit ons behaag en nie ons hemelse Vader behaag nie. Ons wil maar doen soos wat ons wil doen. Kerk, hoe lyk die sout wat jy verteenwoordig vanmôre? Kan jy werklik sê, Here, ek het die elemente in my wat bruikbaar is vir U. U kan my gebruik om Suid-Afrika te verander. U kan my gebruik om my omgewing te verander. U kan my gebruik om my werksplek te verander. U kan my gebruik om by die skool verandering te bring. U kan my gebruik vir hulle wat daar op die straat lê en verlore voel. Of draai jy maar weg en sê, dis die pastoor se werk. Ek is nie 'n pastoor nie. Hy het 'n salaris om te doen. Nee. Jesus het nie gegaan en gaan pastore maak nie. Hy het disiepels gemaak. Hoor jy wat ek sê? Jesus het nie uitgegaan en pastore gaan maak nie. Dit is 'n mantel. Maar God het U 'n posisie gegee as 'n disipel. En 'n disipel kan net 'n waarde dra as hy 'n aktiewe disipel is. Ek kan myself 'n disipel noem as ek nie na iemand toe kan stap en vir daai persoon van Jesus gaan vertel. Ek kan myself nie 'n disipel noem as ek sien hier iemand wat siek is en krankheid en hande op hulle lê en vir hulle bid nie. Hoeveel
van u gaan in die hospitaal en gaan bid vir hulle op die siekbed? Hoeveel? Hoeveel van u doen die moeite en sê vanaand klim ek in my kar en ek gaan of ek bel vir pastoor John en ek sê pastoor John, kom ons gaan na die kliniek toe en ons gaan bid vir hulle wat in 'n siekbed vasgekluister lê. Hoeveel? Hoe lyk die sout? Kind van die Here. Hoe lyk die sout? Ek het al baie gesê en ek sê dit weer. As ons die posisie aangeneem het om disiepels te wees, soos God ons geroep het om disiepels te wees, soos hy Apostel Frederik gewees het. Sê wie so? Ek hoor julle nie. Ek sê, as jy 'n disipel was, soos God jou geroep het om te wees 'n disipel, sou Suid-Afrika 'n ander plek gewees het. Ek sê, as jy 'n disipel was, soos God jou geroep het om 'n disipel te wees, sou jou blyplek, jou omgewing 'n ander plek gewees het. Maar ons het laf geraak. Maar ons dank God vir genade. Wat bewerkstellig is aan die Heilige Kruis. Vanmôre wil ek vir jou vra. En ek het al baie gevra en ek gaan dit weer vra. En God gaan jou herinner aan hierdie vraag. Is jy 'n disipel van die Here? En wie wat 'n disipel is, iemand wat raak gesien word. Mense wat raak wil gesien word, oor wat hulle doen vir God en hoe hulle dit doen vir God en waarmee hulle dit doen vir God. Hulle is besig vir hulle eie eer. God sien hulle raak wat hulle doen, daar in die stilte, wat nie iemand van weet nie. Daar die enetjie wat maar opstaan en 'n Bybel vat. En hy gaan sit daar by 'n ander broer of suster en hy gaan vertel van Jesus. Sonder dat almal weet, hy of sy doen dit. Hulle soek nie hulle eie eer nie. Want hulle is besig met die koningsryk van God. Halleluja. Vanmôre wil ek jou sê, hierdie horlosie van God is besig om stelselmatig uit te loop. As ons kyk na die tekens wat plaasvind in hierdie wêreld, ek praat van reg oor die wêreld, dan kan ons baie duidelik sien God se horlosie is besig om uit te loop. Maar ons is nie besig om in te koop in God se tyd nie. Ons is nie besig om in te koop in sy koninkryk nie, want ons is te besig om in die wêreld se dinge besig te hou. En omdat ons so hard besig is met die wêreldse dinge, gaan siele verlore. Het u bemoeienis vir 'n siel? Het jy 'n hartklop vir hulle daar buite? Of het dit maar net 'n gewoonte geword om op 'n Sondag na die huis van die Here te kom en maar net te kom luister wat gaan die prediker sê, sodat ek oor myself kan goed voel dat ek in die kerk gesit het, dat ek in 'n Sondag in die diens van die Here was. Ek wil net sê jy's 'n suurstofdief. Jy's 'n suurstofdief. Want God kan jy nie gebruik nie. God wil jou gebruik. God het jou op hierdie aarde geplaas, sodat jy sout kan wees en dat jy lig kan wees. Satan en sy koninkryk is harder besig as die kerk. En wat doen die kerk? Die kerk transformeer in Satan se koninkryk in.
Want Satan is 'n valse lig. En nou begin die kerk intransformeer in daardie ligge. Homoseksualiteit is ons nou aanvaarbaar. Die kerk besluit wat is sonde. Die kerk het nog nooit autoriteit gekry van God om te mag besluit wat is sonde en wat is nie sonde nie. God het bepaal in sy woord wat is rein en wat is nie rein nie. Maar die kerk neem 'n posisie in. Ons besluit wat is sonde. Asof hulle eendag bly voor oordeel kan staan en sê, maar God, nee, daai dag staan ons voor 'n soewerein God. Nou jy die hoogste ambt beklee in die kerk, die posisie gaan vir niks beteken daar. En hy sal oordeel na sy geregtigheid. Volgens daardie woord, soos dit geskrywe staan. Valse liefde is nie liefde nie. Hulle gebruik die term liefde om die kerk oor aan te sit, om die sonde te breek, te stop. Maar dit is nie liefde nie. Sê ek jou nie liefde nie, dan hoef ek jou nie die waarheid te vertel nie. Maar omdat ek jou lief het, moet ek jou die waarheid vertel. Omdat ek wil hê, jy moet helemaal maak. Omdat ek wil hê, jy moet daar voor God eendag gaan staan en hy moet jou kan sê, wel gedaan my kind. En vir die herpoorte oopmaak na die hemel. Maar die kerk het die posisie geneem Apostel John. Wat sê dit verloor? Wat maak? Dat soveel het nie gaan maak nie. En by afskeers is vir my, is die kerk val terug in die mag van Satan. Die prys betaal vir ons. Wat maak jy met die prys wat hy vir jou betaal het? Hoe lang gaan jy met jou ligsinnigheid aangaan? In jou geloof, in jou verhouding met jou Hemelse Vader? Hoe lang gaan jy maar doen wat jy doen? Ek sê in hierdie tyd is daar waaragtig nog manne en vroue van God nodig met ruggraat. Ek het al gesê, daai evangelie sal ek bring, soos ek geskrywe staan. En as hulle my in 'n tronk sal gooi, ek sal dit weer verkondig. Ek is nie bang vir die evangelie, maar die evangelie dra krag. Hierdie valse evangelie wat verkondig word van die preekskole dra krag nie. En die mense bly in 'n groef. En die mense verander nie, want daar is nie krag in die evangelie nie. Die woord van die Here sê die waarheid maak vry. Ek wil jou sê as die waarheid nie daar is nie, kan jy nie vrykom nie. Love is die sout in so 'n evangelie. Love was goed job. Ek vra myself die vraag, Here, wat kan ons maak om die kerk weer terug te kry, om werklik in daardie posisie te wees waar ons in sy waarheid staan.
Ek weet, dit is geprofeteer, die woord van die Here is baie duidelik in die boek Openbaring, dit gaan wees in die laaste dae. Die terugval kom in die kerk. Maar kind van die Here, wil jy deel wees van die terugval, of wil jy deel wees van herlewing? Wil jy deel wees van sout, wat bruikbaar is vir God? Of wil jy maar net uitgesmit word? Miskien nou nie van die term suurstof dief nie, ek het nie 'n saak of jy daarvan hou nie. Maar daar is te veel suurstofdiere in God se huis. Jy trek in, maar jy gee niks uit. Jy hou alles vir jouself, maar jy deel met niks en niemand nie. Jy is 'n suurstofdier. Jou lewe getuig nie van Christus nie. En wanneer jy in die wêreld kom, dan transformeer jy in hulle kwaliteite. In plaas van om lig te wees. In plaas van verandering te bring. In plaas van sê, ek stel nie belang om te hoor wat jy sê nie. Maar ons is ons te bang dat hulle ons gaan een kant toe stoot. Jy weet, daar was 'n tyd, was toe John hulle kan getuig daarvan, wat hulle met vrot eiers gegooi is, of gespoeg is. Daar waar hulle tentbedienings gedoen het, straatbediening. Omdat hulle in die waarheid gestaan het en die waarheid verkondig het, soos dit geskrywe staan, kon die duiwel en sy demone dit nie hanteer nie, want jy die waarheid begin praat, dan is die krag van God besig om 'n transformasie te veroorsaak in die omgewing wat jy jouself bevind het. En dis dan wanneer demone begin manifesteer, en dis dan wanneer hulle begin vrot eiers gooi en spoeg op God se manne. Wanneer vandag staan ons gesloop met vlaar en sê, we love the homosexuals. Die kerk doen dit. Nou, die laaste praat wat hulle gehad het in Amerika. 2 bekende gemeentes, 2 bekende bedienings stap heel voor, saam met die praat. En sê dit is hoe ons liefde van Jesus aan hulle verteenwoordig. Mannen en vroue wat sout is, dis hulle wat in autoriteit staan in God se huis. Maar vandag moet ons hoor wat hulle vir ons wil vertel, wat homoseksueel is. Hulle wil vir ons kom voorskryf. En wat doen ons? Ons buig en ons volg. Abortie. Die uitgangspunt is my liggaam. Dis my besluit, my keuse. Werklik, jou keuse, as jy keuse gewees in die bed spring, ja. Maar geboorte kom van God. Lewe kom van God af. En wanneer jy so ver gaan om abortie te wil pleeg, het jy niks anders te doen as om moord te pleeg. En is jy niks beter as daardie man wat iemand anders se lewe gevat het nie. Maar die sout het afgeword en die kerk beaam het. Jy ken my, ek streel nie ore nie. Ek het nie tyd vir ore streel nie. Want ek gaan eendag voor God staan. En ek gaan vir my sê, wat het jy
vir jou broer vertel? Het jy julle vertel? Daar is 'n hel. Maar die kerk mag ons nie meer van die hel praat nie, want dan is dit ons nie meer liefde nie. Hoe durf jy van die hel praat? Wie is jy om my te oordeel? Ek oordeel jou nie, God oordeel jou. Sy woord oordeel jou. Maar ek wil vir jou sê, daar is 'n hel. Dis 'n werklikheid, die woord hel. En nie soos die slimmes probeer vandag sê, dis 'n toestand waar jy jouself in bevind in hierdie heilige dimensie nie. Want dis wat hulle sê die hel is. Jou omstandighede wat jy heiliglik mee deurgaan, dis hel. Daar's nie 'n ander hel nie. Maar die woord van die Here sê vir my in die boek Openbaring 'n baie duidelike gedagte, nie net 'n gedagte nie, 'n vaste beginsel van hel. Hy sê sal gebeen en geknars van tande wees. Hy sê sal brand en nie sal nie doodbrand nie, sal vir altyd bly brand. En in hierdie hel sal jy herinner word aan jou dade op hierdie aarde. Dit gaan daagliks voor jou afspeel. En ek is jammer om te sê, meer mense wat in die kerkskole sit, is op pad hel toe, as wat op pad hemel toe is. Want die sout het afgeword, en geen doel vir God nie. En as jy vanmorgen hier sit, en jy het selfondersoek, daar is 5 kinders in, julle is nie uitgesluit nie. Jong mense, julle is nie uitgesluit nie. Hoor, dit is my pa en my ma. Dis God wat met jou wil praat. As jy vanmorgen hier sit en jy sê, Here, ek ondersoek myself nou, en ek vra die Heilige Gees om my te ondersoek. En dan my toe openbaar, wat is die gehalte sout wat ek is in die oor? Wat is die type lug is ek? Dan vraag ek jy nou stil raak, en wat ondersoek doen. En as jy vind in jou hart, jy kwalifiseer nie vanmorgen, vir die elemente wat sout veronderstel is om te dra nie. Gaan ek die vraag om voor u te kom, sodat ons weer kan bid. Dis 'n ernstige saak, dis nie ligsinnigheid nie. As ek vir jou jokes vertel, ek vir jou jokes vertel. Ek vertel vir jou die waarheid van God se woord vanmorgen. Jobertina, Trelinia, het net 2 goed nodig. Sout en lig. Hoor wat ek sê. Sout en lig, wat U is. Jobertina, Revina het nie nodig dat 'n baie belangrike apostel of een belangrike profeet eers hiernatoe moet kom, sodat ons kan verandering kry nie. Dit begin by jou. Elke individueel wat hier sit, dit begin by jou. Dan gaan daar verandering kom. In hierdie dorp, in ons woongebiede, in ons werksplekke, en daar lewe in die kerke. Ek vra weer vir jou, wat se kwaliteit sout is jy vanmorgen in die oë van God? As jy onseker is, dan wil ek jy nodig nou jy op te staan op jou voete. En uit te staan. En
te beweeg in sy genade, sodat jy dit reikbaar kan word vir hom. As 'n liedjie wat ons sing, ons is kosbaar en waardevol vir ons. Ken jy hom, Pastor John? Wil jy nog nie versin nie? Hy is kosbaar en waardevol vir ons. Kom gemeente, sing saam. Hy is kosbaar en waardevol vir ons. Kom aan ons en dankie, want jy is kosbaar vir ons. Sing saam. Ons is kosbaar en waardevol vir ons. Hy is kosbaar en waardevol vir ons. Ag, Vader, Jesus, want jy is kosbaar vir ons. Wanneer ek kyk in my geestesoog en ek kyk na baie van die wat hier sit, dan wil ek vir jou sê, jy het nie jouself ondersoek vanmôre nie. Ek kan na jou toe stap, ek kan na jou toe stap in jou sitplek waar jy sit, en ek kan vir jou vanmôre kan uitroep, as ek moet, sal ek dit doen. Hou op speel met God se genade, want jy weet nie of dalk weer môre weer 'n geleentheid is, soos sy geleentheid van vanmôre nie. En as die Heilige Gees my gaan druk om jou uit die sitplek uit te haal, dan gaan ek jou uit die sitplek uithaal. Ek het 'n plek bereik waar ek sê, Here my God, ek is klaar met dit wat aangaan in die huis van die Here, wat nie meer krag dra nie. Ek gaan jou tot 10. Dan is hierdie geleentheid afgesluit. Maar as God my gaan lei om jou te sit, ek al vanmôre van dit te doen. Sing saam. En waardevol vir ons. Hy is kosbaar en waardevol vir ons. Want Vader, sê dankie, is kosbaar en waardevol Ja. vir ons. Hy is kosbaar en waardevol vir
baie, hoor my. Pastor Frederik, kan jy my vir? Wow.